Groot en wonderbaar is Hij. Groot en wonderbaar is Hij. Toen niemand vir my kan sien nie, toe sien die Here vir my kans. Groot en wonderbaar is Hy. Groot en wonderbaar, groot en wonderbaar is Hy. Groot en wonderbaar is Hy. Toe niemand vir my kan sien nie, sien die Here vir my kans. Groot en wonderbaar is Hy. What a mighty God, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, heaven and earth adore Him. What a mighty God we serve. What a mighty God, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. The angels bow before Him, heaven and earth adore Him. What a mighty God we serve. Die Here is my hande, na sal my ontbreek nie. Hy laat my neer lê in groen weivelde, na waar ruste. Let my hand na water ruste. Let my hand in baie die alle my hand. Baie die alle my hand. Hy plaas my voete op 'n ewige rots en baie die alle my hand. En baie die alle my hand. En baie die alle my hand. Hy plaas my voete op 'n ewige rots en baie die alle my hand. Broer Dion,
U kan maar so vir 'n oombliekie staan, hulle gaan nou inkom hoor. U mag maar sit. Goeiemôre familie, vriende en begrafnisgangers. Dit is 'n eer om u vanmôre by hierdie geleentheid te hê, 'n geleentheid wat ons as mens nie uitkies nie, maar wat die Here alreeds lankal terug beplan het. En daarom wil ons in die besonder vanoggend by hierdie geleentheid die familie bemoedig. Ons wil vir hulle sê dat daar is 'n God wat lewe gee, maar dis ook die God wat ons eendag weer sal terugroep. En ek het so 'n gedagte hier vir u neergepen. Ek wens dat woorde vanmôre vir u soort van vertroosting kan bied. Maar ons weet, menslike woorde klink sommige keer gehol, en daar is niks wat vertroosting kan bied in 'n tyd van hartseer en droefheid nie. Maar daarom is dit eerder my gebed dat die Here u sal toevou met sy onmeetbare genade en liefde
En mag hy wat die outeur van lewe is, wat ons lewensasem in die holte van sy hand hou, mag hy u vanmorgen, vandag, oormorgen, vul met sy nabyheid, sy liefde en sy troost. Mag hy altyd ervaar dat die Here is naby. Want die psalmdigter sê die Here is naby die gebrokenes van hart. En die dood van sy gunsgenote is vir die Here geen geringe saak nie. Mag jy vanmorgen weet, die Here is teenwoordig. God sal u familie bewaar. God sal u versterk. God sal self die trane afdroog. Kom ons bid net saam. Vader van genade, Here, baie dankie dat ons vanoggend hierdie goddelike geleentheid het, Here, om vanmorgen, Here, 'n soort van afskeid te neem van 'n geliefde, Here, iemand dierbaar, Here, iemand, Here, van 59 jaar aan ons geleen. En baie dankie, Here, vir memories, Here, herinneringe, kosbaar, wat sy ook nalaat. Dankie, Hemelse Meester, Here, dat u daar was, die dag, Here, toe sy in die wêreld gekom het. Maar, Here, u was ook teenwoordig, Here, toe sy haar laaste asem uitblaas. Here, ek dink aan die woorde van die Dawid, al gaan ek deur 'n dal van doodse skaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want God is met my. U stok, u staf, u nabyheid, die vertroos my. Baie dankie, Here, dat in 'n oomblik, in tye soos die, is u baie naby. U is die rots, Here, op wie ons, Here, kan vertrou. U is die anker, Here, die platform waarop ons vanoggend kan bou. Kom nou, Here, ook tydens hierdie diens, Here, en word u in alles, deur alles, Here, verheerlik. En dit bid ons in die magtige naam van Koning Jesus. Amen. Ek wil u weer eens vanmorgen groet in die wonderlike naam van Koning Jesus. Ons wil graag vra dat Fransie, soos ons haar geken het, dat haar seun, die eggenoot vir ons, die 2 kerse hier kom aan die brand steek. Baie dankie. Ons kan ons diens begin, dan sing ons eigenlijk saam onder begeleiding van die orgel, sing ons die lied It is well with my soul. Dit is 'n lied, as ons die weet waar dit vandaan kom, wat geskryf is uit pyn. Hierdie lied is geskryf uit hartseer. En daarom is het vanmorgen so gepaste lied om vanoggend te sing. Ja, ons mag treurig, mag met my siel gaan dit vanmorgen goed. Hoekom? Want die Here is naby. Kom ons sing hierdie lied vanmorgen terwyl ons staan. Like a river attended my world, when sorrows like sea billows roll. Whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well. It
Broer Piet, goeiemôre aan al die familie, vriende, kennisse. Laat my toe om vanoggend huldeblyk van my auntie, gebore Francis Ada Okkers, getroud Flowers, huldeblyk te lewer. Francis Ada is op 28 Mei 1966 gebore te Rietpoel, so tussen Riviersonde-End en Caledon. Sy was die jongste van 7 kinders van Andrew en Carolina Okkers. Vandag is nog net 3 van haar sibbe met ons. In die familie en in Caledonse vriendekringe was sy alom bekend as Fransie. Toe sy begin skool gaan het op die plaas Jongensklip, was haar eie suster Willa haar juffrou gewees. Sy het haar hoërskoolloopbaan in 1980 by Swartberg Sekondêr begin en in 1984 gematrikuleer, en ek sien nie is nog van 1984 se matrikulante. Baie dankie dat julle ook gekom het. Na skool het sy op die dorp aangebly by haar suster Willa, waar sy gedurende die dag na Enden en Brendan omgesien het. Hulle was omtrent so 3 jaar oud gewees. Nog aan hulle neppies, dink ek van hulle. In 1987 het sy Kaap toe verhuis, waar sy administratiewe werk by Lentegeer Psigiatriese Hospitaal gekry het. Ek ken mos die grappie van die man wat die weg is van die platteland af as Joseph Dreyer. En toe hy daar 'n paar maande terugkom, toe sê mos Joe Turner. Nou net so was Fransie hier weg as Fransie, maar sy het teruggekeer as Francis. Hierdie Kaap uit, en 'n nuwe hoofstuk in haar lewe het begin. Francis het nie net vir haar familie omgegee nie, maar ook vir ander. Sy het herberg gegee vir Caledonse kinders wat Kaap toe gekom het om te studeer. Vanaf Enden, Francesca, Christlyn, Cornell, Jacqueline Smith, Clayton, almal by haar kon, was amper soos 'n losieshuis gewees. En sy kon vir hulle almal herberg gee, so sy het nooit haar roots vergeet nie. Hulle kon by haar loseer, veilig voel en ondersteuning ontvang. En mettertyd het almal familie geword. Ons dink nie aan hulle as buite die familie nie, maar hulle is familie. Haar huis was 'n plek van warmte, lag en saamwees. In 1991 het sy met Angelo Flowers in die huwelik getree. Uit hierdie huwelik is haar enigste kind en seun Riets gebore, haar trots en haar vreugde. En sy het baie ondersteuning gekry in die Kaap, ook van die Flowers familie, en ons wil vir hulle vanoggend ook baie dankie sê daarvoor. Francis het groot geword in 'n groot gesin, en haar liefde en omgee vir mense was net so groot. Sy het dit geniet om mense te bederf en te gee. Sy het 'n besonderse liefde gehad vir musiek en veral vir die radio. En as ek dit nie mis het, is Auntie Marie en Auntie Rowley presies dieselfde, nou nog lief vir die radio moet speel gedurig. Ek onthou as ons gaan kuier het by haar oorgeslaap het Sondag, dan het Hart FM heeldag gespeel. Sy was altyd vrolik onder mense en was by uitstek 'n ekstrovert. Die familie en veral ons dames in die familie het geniet om tydens vakansies by haar te gaan kuier. Haar deur was altyd oop. By familiebyeenkomste was sy bekend vir die taak om die hoender af te bak. En vandag sal ons weer ervaar hoe smaak die afgebakte hoender. Haar deernis het gemaak dat sy altyd 'n boodskap sou stuur as iemand verjaar of 'n mylpaal bereik het. Sy het mense laat voel hulle is raak gesien en belangrik. Francis was 'n ware steunpilaar vir haar ouers en haar familie. In haar loopbaan het sy haar opgewerk en uiteindelik as assistant senior director by Alexandria Hospitaal afgetree. Teen haar aftrede was sy al reeds siek geweest. In haar later jare moes Francis baie steun op ander om haar te help. Ons dink aan haar eie seun Riets en sy vrou Ronel, Enden en Jenna, Auntie Ron, Charles en Crystal, haar skoonsister. En soos sy vir soveel mense 'n hulp en toevlug was, moes sy nou self leer om hulp te ontvang. Sy het besluit om die laaste gedeelte van haar lewe by Enden te gaan bly. Hoe ironies en tog besonders dat sy 41 jaar gelede na hom moes kyk en dat hy tot op haar sterfbed dat hy vir haar moes versorg. So bly ons lewens maar verweef aan mekaar.
Soos Francis haar Sunday plate altyd sorgvuldig beplan het, so het sy ook 'n begrafnis beplan, die dag voor sy gesterf het. Dit was typies van haar, alles moet altyd met sorg, styl en met oorweging. Fransie, soos broer Piet gesê het, soos ons haar geken het, ons gaan jou stem, jou lag, jou gesels en jou omgee ons ontsettend baie mis. Ons gun jou egter die ewige rus, want God weet altyd beter. Jy kan nou in vrede gaan rus. Baie dankie. No, no, lead to him all the great hidden secrets. I'll fear not the darkness when my flame shall dim. I know not what the future holds, but I know who holds the future. It's a secret known only to him. In this world of fear and doubt, on my knees I ask this question: why a lonely heavy load I must bear? Then he tells me in my prayer, it's because he is trustworthy. He gives me strength for more than my share. No, no, let to him all the great hidden secrets. I'll fear not the darkness when my flame shall dim. I know not what the future holds, but I know who holds the future. It's a secret known only to him. In this world of fear and doubt, on my knees I ask this question: why a lonely heavy load I must bear? Then he tells me in my prayer, it's because he is trustworthy. He gives me strength for more than my share. Ons gaan later bedanken doen so, maar dankie vir eers voor Barry. Ek wil vir u 'n skriflesing doen, soos opgeteken in 2 Korintiërs. En die skrif lees as volg: om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaar kry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby. Maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word,
ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God. En dit bly ewig staan. So lees tot sover ons nou geleentheid gee vir die slideshow waar ons ook die lewe van Fransie herdenk. Spend all your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be empty. Oh, weightless, and maybe I'll find some peace tonight. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. You keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. In the arms of the angel, fly away from here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear. You are pulled from the wreckage of your silent reverie. You're in the arms of the angel. May you find some comfort here. You're in the arms of the angel. May
Ja, dit was goed om weer so 'n bietjie terug te kyk en nou gehoor toe wel by die Alderblyk doen toe. Fransie het geweet waarvandaan sy kom, want sy weet en baie van ouer geslag weet hoe ons groot geword het. Daar was nie ander vermaak as die ou radio nie. En ek het ook nog so 'n ou Pioneer system daar by my hin. Hy staan permanent in die kamer. En hy speel 24/7 bly hy net op RSG. En niemand krap aan dit behalwe ek nie. Want dit was maar daai tyd ons enigste vermaak gewees. Nou ek wil hier vanmorgen kortliks 'n bietjie bemoedig. Na aanleiding van ons voorgeleesde woord uit 2 Korintiërs. Paulus het hier 'n paar dinge gepraat. En die nie nou mooi geluister, hy het gepraat van die gedeelte wat hy van gepraat het. Hy het gepraat van swaar kry en dat hy ook gepraat van 'n tentwoning. Nou dit is mos maar nou die waarheid dat ek en u, ons as mens, niemand op hierdie aarde is gevrywaar van swaar kry in hierdie lewe nie. Want as Dawid wat hoeveel psalms geskryf het, dan sal hy ook skrywe, hy sê, hy praat van moeite en verdriet. Dit is nou deel van die lewe. Maar soos alles in hierdie wêreld is ook swaar kry, is ook 'n ding wat verbygaan. Swaar kry sal nie vir ewig voortduur nie. Daar kom 'n tyd wat jou swaar kry eindig. En ek dink baie van ons sal kan getuig. Veral die ouer geslagte, alles het nie sommer vir jou in die skoot geval nie. Dit wat jy baie keer so kyk mense mos na jou, dan sal hulle sê ja. En dan sal hulle stelling maak soos daai een nou aan van windie, waar jy van breker ag. En die breek met die, maar hy weet nie waarvandaan jy kom nie. Hy weet nie wat jy alles deurgemaak het om dit te bekom. Dit wat jy wel vandag het nie. En wanneer Paulus praat van die teenwoning, dan dink ek sommer, wat gaan my gedagtes 'n bietjie terug, en dan weet ek, dit is 'n ding waarmee ons, Fransie was ook goed bekend met hierdie ding van tent. Want ek weet, elke jaar, dis omtrent net na Kersfees, die 26e weet ek dan, het om Ennis Salarie, dan kom hy so 'n kelder in en dan laai hy ons tent en so om Koosele se tent, om Berge se tent en dan druk ons die deur Hosten toe. Dan gaan kamp ons en dan kom jy maar nou weer gewoonlik terug tweede nuwe jaar. So jy kamp amper vir so 'n week. Maar die een ding ook is lekker om te kampeer. Lekker om te kamp by tent op te slaan. Maar die een ding wat die mense ook altyd moet weet, wanneer jy kamp, daai tent moet eendag weer afgeslaan word. Jy gaan nie vir altyd kan kampeer nie. Want dit is nie jou blyplek nie. Dis nie jou vaste woning nie. Dit is tydelik, hoe lekker die water nou ook al is, hoe lekker die kuier by die see ook al is, die seelig, eendag sal jy weer met oppak en jy sal met teruggaan daar waar jy vandaan kom. Nou, ek onthou toe ons groot geword het, vanavond daar jongensklip. Nou, daar was, jongensklip het ook mos destijds 'n been gehad. Nou, Eddie, en sy ek ken hulle mos aan hulle byname, Eddie, Boerietjie, wat eintlik Endo is, en dan Hassie, Japie Brankhuis, Sati, Orede Sati, hulle was die beenmanne, nou baie keer het hulle rugby gespeel, en die aand, daar vermaak hulle ons nou ga jy 'n bietjie dans, en ons is jong kinders, en nou as ons by daar sit maak jy skroof, maar as ons gaan kuier, dan maak ons ook nou ons eie band daar so. Ek en Orede Dollar,
thuis wat oorlede is. My eie beroepspensie. Nou is ons ook self die Skylax. En dan is het Chrissy, wat ook al oorlede is. En Toekies, en Fransie. Hulle moet nou dans. En nou het ons ook maar nou, dan is ons maar nou self die Skylax. En ek wil altyd die meeste geraas gemaakt en ek zorg dat ek die blikke het, zodat ek die drums kan spelen. Nou, Fransie het ek leer ken as die joviale, spontane mens. Sy en haar oorlede wyle broer Flippie. Hulle was die mense wat sommer 'n tyd die geselskap lekker kan maak. Want waar hulle is, daar paar grappies, daar was gelag en so het dinge aangaan. En my gedagtes dwaal ook nog 'n bietjie verder. Dan kan nou toe kom gaan met skool en ek is so 'n paar jaar ouer as Fransie. En ek het gehoor sy het 80 hier gekom nou daai jaar, dus ek al staan het 9, wat nou gaat 11 is. Maar so met ander woorde, sy was staan 6. Maar Fransie het met daai persoonlikheid het so gou vriende gemaak en op skool en vandaan op die hostel was sy bekend. Het hulle haar Frans genoem nie. Hulle het haar Okkie genoem. En haar broer Flippie was ook. Want hy was en hulle kyk hulle dan uit die mense se lippe gehang want Flippie was mos nou die rugby speler gewees. Ek sê altyd as die mense raak opgewonde oor Sassa en daai, maar ek sê ek het nog niemand gesien 'n bal hanteer soos Flip Okkersie. Sy soort kom net een keer in 'n leeftyd en ek dink miskien het die lewe hom onregverdig behandel, maar dit was so onthou ek vir Flippie. En nou dink ek nou het ek al later al klaargemaak met skool en dan is die hostel uit dat hulle mos paal danse gehad. Maar Fransie sal altyd 'n boodskap gestuur het. Want sê vir bakkies, ons het die naweek weer gejoel in die hostel. En ek moet zorgen dat ek alweer, as die sê is, ja, sal op die paal boodskap stuur, maar daar is vandaan weer 'n dans die sale aan. Maar dan, dit beteken, ja, dan ek werk mos nou. Ek moet ook vir hulle geld saambring. En dan moet ek ook skelm sorg dat hulle iets te drink is. En in die woord staan geskrywe. Ek dink daar is in Jeremia staan 'n teks. Daar staan die vrou sal die man beskerm. En weet jy, ek dink in die week terug aan daardie skrif. Want ek dink ons kamp, ek het vir u gesê, ons kamp een keer ook daar hosten in Desembermaande, het paar lekkere gaan as paar disco's en ek weet dan later hier voor oujaar dan speel daar sommer 2 bands op 'n aand en een aand gaan ek en my neef Louis ook mos nou midnight toe. Nou Fransie kamp ons nou hier bo en sy in Flippie, ons skryf vir haar in Flippie daar. My dans begin mos nou 12 uur. En voor dit het ons mos nou al gekuier daar want die tevens sit mos nou net langs aan. En Louis is so binne toe swak geword. En Flippie sê maar okay, so right, hy gaan hom afneem kamp toe. En nou sê ek maar nee, maar ek ook saam, ek gaan nie alleen, die Fransie sê nee, bly, jy is so right. Ek sê maar die mense, ek vertrou nie die Oosten nog sê, want net die aand voor die was ons ook daar, uit die kamp uit, en toe het ons daar 'n soort van 'n ronkeke besit en my dus dat aankyk, hy weet, en toe het hulle sommer een van ons sommer aan die gesig gespoeg. Maar nou sê Fransie, so right, en ek en Fransie, heel aan die danser. Maar nou sê sy ook vir my, as mense vir jou kom vra wie jy, dan sê jy net,
jy's Okkie se neef. En ek sê vandag vir u, daar was net een keer was daar iemand by my gewees, maar daarna nooit weer nie. En Fransie so dansen, dan kost je zo af en toe ook maak ze het, vraag je nog, is jy alright? Zeg ik, ja, nee, is alright. En zo het ons aangegaan tot die ochtend nou 6 uur toe. Maar Fransie was daar die joviale mensen, en ik vertel voor Rauli, nou die dag, ik kon nou, toen ik ook 1 keer verjaag, is die Sarah, nou ik verjaag die zondag. Maar nou wacht ons, dat 12 uur met slat. En Fransie, en Flippy, kan je ook daar samen met ons. Maar toen die zondagochtend, die zo bij 5 uur, ik denk daar is het Tiet ook nou. Ik denk Tiet kan ook nou, Fransie moest zo het doek opgaan, tussen dat doek van Fransie heel windskief. Maar ja, zij was een mens. En nou zie ik Fransie het ook later een ma geworden. En nou, ze is niet een ma geworden, maar ook een oma, zoals de meeste van ons. En iemand schreef, ik lees een boek, iemand schreef hier die ding over zijn ma, wanneer je bekend haar eer, wanneer je hulde brengt aan zijn ma, wat overleden is. Dan zei hij die volgende over zijn ma, hij zei, het zijn ma begraven, maar haar legacy, die nalatenschap, is iets wat hij altijd met hem zal samendragen. Want daar is te veel goed van haar om te houden. Goed wat hij nu hoort, zal vergeten. Hij zei, die dood het daar kon halen, maar zelf die dood zal nooit die memories kan uitwissen. Hij zei dat, dan zei hij ook, die zeer en die gemis in je huis is echt. En zei, want baie van ons het mos daar die ding teen die muur. Hij zei, nou verstaan nie die woorden van die portret wat zei, wat is een huis zonder een moeder. Iemand heeft een keer gezegd, en ik denk als een lied ook, jij zal nooit jouw moeder mis voordat zij sterven. En ik weet, ja, die paas moest palie, misschien is het dag meer zo niet, die broodwinner, die man wat zorgt voor kost op de tafel, een wat huisvesting verschaft, maar die ma, het moest maar die hart van die huis. En hij zei, hij onthou hoe zijn ma altijd voor hem gezegd het. Ze heeft van baie goed geleerd, maar ze heeft voor hem gezegd, mijn kind, in die leven moet je mensen waarderen. Want niemand van ons is verzekerd van morgen niet. Morgen is voor niemand beloven niet. En ik heb een keer ook bij je begrafenis aangehaald, die woorden daar. Er was iemand wat die woorden zong. Die lied, if tomorrow never comes. En sommige keren dan maak ik die plannen, ik ga dit morgen doen, ik ga dat morgen doen. Maar morgen mag misschien nooit aanbreken. Zo die enige wat je weet, is vandaag. En daarom moeten we onze leven in die ogenblik leven voor vandaag. En weet je, de hartstierste van mij is, en misschien is het baie van ons schuldig daaraan. Weet je, ons waarderen elkaar niet genoeg niet. En dan komen we bij een ogenblik, een dag zoals die, dan hoor je eigenlijk goed wat je al lang al moest horen. Dan hoor je eigenlijk maar hoeveel je van mensen betekent. Maar mensen hebben het nooit veel gezegd niet. Ik weet niet of ons sommige keren bang is om dit voor elkaar te zeggen, maar zeg voor elkaar, ik is lief voor jou, ik waardeer jou, ik geef jou om. En ik denk, zoals ik altijd zei, ons vanavond, man en vrouw, ons komt nog, nee, ons nog niet klaar met februari, maar februari maand is ook ons
ook die man wat hulle sê van liefde. En ek het nou die dag nog self gesien hoe kom 'n man daar uit die winkel uit met 'n bos blomme. En dink ek, ja, dis Valentine's Day. Nou gaan hy almal vir weer bos blomme kry. En nou sê ek ook vir myself en dit sê ek by so spottend gewys dat sommige kere party vroue skrik seker hulle alie af. Want wanneer hulle hierdie groot bos blomme, die mooi ryke bloedrooi rose kry en die vreeslike chocolate, hy dier chocolates, lint en daai sê die jong Joel. Waar vandaan kom die goed dan nou? Ja, dat sal bekom. Waar vandaan kom die goed? Hy het nog nooit vir my 'n chocolaatjie gegee. Nou so sommer 'n lint chocolate. So vir my 'n bos rooi rose. Sê vir mekaar, ek is lief vir jou my skat. Ek waardeer jou. Dankie vir hy bos lekker kos wat jy gemaak het. Al was jy sommige keer 'n bietjie aangebrand, sê maar dankie. Sy het moeite gedoen. Weet jy, en hierdie seun sê, die belangrikste lewenslesse wat hy geleer het, dit was in sy ouerhuis gewees. Maar dit moes eintlik die waarheid, want die belangrikste goede, jou waardes, kom allemaal uit jou ouerhuis uit. Daar is die goed wat jy geleer het. En ek dink, die okkers, kinders sal van vandag kan sê, hulle het 'n goeie opvoeding gekry, want kyk, ek het van Ernest geken, van Angelina geken, en Angelina het wel nie bygepraat, maar ek weet, as sy gepraat het, dan is daar geluister. Om Ernest is weer 'n man, as hy een keer praat, dan luister jy. Ek dink ons speel een keer, ek dink Eddie was ook by, nou maak ons een spannetjie op. Ons gaat hier vandaag, gaat spelen die Sarah daar in Draffie. Ons het bijgedoen. Of ons vat een koers de bus, ja, vat ons soms een combi. Hij rijdt ons. Nou gaat spelen ons daar en nou zien we ons jong. En het, nou spelen we 2 games, maar ons eigenlijk spannen goed die elkaar. En hier spelen ons die dorpie, Tersasdal. En anders het ook toe van Rietpool afgekomen, want het was nou nabij. Ik zie die blauwe combi nou nog zo staan. En ergens, kijk, daar je toen nog in die vleerfamilie werkt. Dan zo 22, 23 en dan doe je dingen wat je nooit zou doen. Ik speel flank, maar woelig. En een van die nou die groot mannen weet je mos, als alles zien jij zo'n beetje, nou gaat je jou afknauwen. Maar je krijgt mij beet, maar hij bijt mij hier zo, amper een stuk vlees los. En om anders men gezien het, en hij roept mij, hij zei, kom eens zo, wat met je arm? Ik zei, maar hij heeft me gebijt om anders. En anders stap op het hij zei, kom af. Hij zei, als je honger is, gaat friet bij je huis. Toen kom ons ook maar van die verjaardag af. Ja, zo, weet je, ik wou voor u zeggen, en ik wil mijn boodschap afsluiten. We hebben geleerd van hoe Paulus schrijft, dat hoe een mens zijn lichaam, ziektes is maar iets wat je lichaam stelselmatig aftakelt. Je ziet hoe gaat die persoon achteruit. En later gaan tree die dood in. Maar weet je, ik wil voor u vanmorgen bemoedigen dat die dood en ziektes zal nooit kan wegvat als die Here voor jou beloof het, jy is syne nie. Ik denk, toe Holy vir my kon vra om my dienst te lei toe praat ek nog so 'n bietjie oor Fransie. Toe sê ek nog vir haar, maar sê ek kan nou net haar pa. Toe sê sy met my van die gesprek wat hulle gehad het.
En sy sê, ek weet, ek is besig, my tyd is besig om uit te loop. Maar ek is gereed. En dit is die versekering wat 'n mens, wat familie nodig het. Ja, jou geliefde gaan nie meer daar wees nie. Maar luister wat sê die Here in Johannes. Hy sê, kyk, ek gaan weg. Ek gaan weg om vir julle plek voor te berei. En as ek gegaan het, dan sal ek weer kom om julle na my toe te bring. En ek sê altyd hierdie ding, miskien bly sommige mense, miskien is sommige mense nooit daardie voorreg om in 'n mooi huis te bly nie. Maar een ding weet ek, een ding kan ek vanoggend sê met daardie vaste sekerheid. Die Here sê, al het jy ook in 'n sek gebly, al het jy ook op die straat geslaap, by my het jy 'n vaste woning, 'n huis, nie met hande gebou nie. En is die Here dan nie altyd die een wat vir jou die beste wil gee nie. So mag jy ook vanmorgen weet, en Riets, sy eggenoot, die kind, die familie, ek dink die ook al sê, het familie is wyd, van is, gaan oor na Swarts toe, gaan oor na Van Wyk, Mackenzie, Flowers, en wat nog maar mag jy vanmorgen daar die versekerheid. Die Here sê, ek is die een wat die wond slaan. Maar dan sê hy ook, en ek is ook die een wat die wond genees. Sê hy in sy woord, ek is die balsem van Gilead. Amen. Vader van genade, baie dankie, dat ons vanoggend met God Here daardie versekering het, Here, dat U is in beheer van alles. Niks, Here, niks is bo kan U nie, want U is die Almagtige. U is die God van lewe en dood, Here. En U, Here, is ook vanoggend by magte om te kan doen dit wat geen mens kan doen nie. Dankie, Here, dat ons 'n lewe kon vier, kan herdenk met God. Iemand, Here, deur U geskape, uniek, enig, Here. Dankie vir daardie goeie herinneringe. En mag dit altyd so wees, Here, dat die familie daardie herinneringe sal eer met God, Here. Wanneer, Here, droefheid hulle oorval, dat hulle ook sal weet, sy is veilig in die Vaderhuis. Sy is waarvandaan sy kom. Baie, baie dankie, Hemelse Meester. U het ons gedra tot hier. U is in staat om ons verder deur te dra. En wil U dan ook, my God, Here, hulle wat, Here, vanmorgen op die pad was, wat gereis het tot hier, wil U in die besonder, Here, met hulle wees, Here, elke voertuig, my God, ons strek dit onder die kos en dierbare bloed. Wil U hulle bewaar, beskerm en veilig weer by julle tuis te bring. Dankie, Here, dat ons weet, Here, ons kan op U vertrou, ons kan op U staat maak. Lei ons verder, Here, ook in hierdie dag, Here, soos U vir ons lei, so sal het goed wees. Amen. Het gewoon my blaadjie kom te kyk wat is volgende. Dan is as 'n tribute deur Gail Myers. En net daarna gaat is 'n song deur Liain Rauda. Good morning, everyone. It is with great sadness that I bid farewell to my best friend. Our paths first crossed 18 years ago when I began working at Alexandra Hospital. Frances was blessed with one child, but she became mother
to all. She was not merely a supervisor or head of department. She was mother, sister, friend, and the rock that held us together. She was loved by everyone, from colleagues to patients alike. Frances was never defined by her position, but by her caring and nurturing spirit. She thrived on personal connection and had a rare gift of turning colleagues into family. United by our shared love for her, she was a gentle giant with a deep love for life and an extraordinary ability to turn ordinary moments into lasting memories. Fridays became something of a social gathering for us at work because she loved music so much. They were affectionately known as Karaoke Fridays. During the Clarence Ford Langarm playlist, Frances would make up her own lyrics and dance around the office, transforming it into a joyful party space. Even after she lost her mobility, the singing never stopped. That was Frances. Her spirit could not be dimmed. Mondays, however, were a different story. The entire office would brace itself when she walked in with a book in her hand and called out, "Meeting." Everybody's face would drop because it's the opposite of partying. Now you're being reprimanded. I would tease and I would ask her, "Die auntie, na jou Sondagmiddag slaap, het jy nou alles die uitgedink? Wat jy vir ons Maandagoggend gaat sê?" En sy het gesê, "Ja, na rus het ek beter perspektief." And we would go on. She would smile and the meeting would go on. Frances was a remarkably strong woman. No matter how much pain she endured, she never missed a day of work. She gave 100% of herself to everything life placed before her and lived each day fully and purposefully. Her kindness was evident in the smallest details. She knew the names and birthdays of all her colleagues. Children made each one feel special and welcomed whenever they visited. Frances was like the Pied Piper. When she played a tune, we gladly followed. She stood up for the downtrodden and led by example, never asking staff to do work she was not willing to do herself. Despite the position, she worked alongside a team, doing the hard work and serving with humility. Rich, Ronald, and Rowan, your mom was a pillar of Alexandra Hospital. She built a second family there, one that feels your pain deeply and shares your loss. Her footsteps will not be easy to follow, but by trusting in the example she set and honoring her legacy she leaves behind, I have no doubt she looks down, beaming with pride at the beautiful family you have become. In closing, Frances was the gift that never stopped giving. Her life was a shining light that kept us from darkness. She showed us what it truly meant to lead through service, and I thank God for blessing us with a soul like hers. She has left an indelible mark on all of us, and she will never be forgotten.
ons gee nou kans, 'n geleentheid vir die dankings wat die Andre McKenzie wat in jou McKenzie Post. Good morning, everyone. Goeiemôre. Al het my in die week gesê, asseblief Paus, sy gaan nie terapie doen nie, sy doen nie bedankings. En het ook, iemand ook vir my gesê, oh now, there's some English guests in the hall, so you must try to mix up. So, eerste wil ek vir elkeen baie dankie sê wat gekom het om die funeral by te woon van the late Francie. Dan wil ek aan Alexandra en Lentegeur Hospitaal staf baie dankie sê dat julle so mooi na my auntie gekyk het. We really appreciate it. To all the hospitals and doctors where she was admitted, she was with a lot of hospitals. We're going to thank you also. The Flowers family who take her in 1986 from a small farm, jongensklub like Piet sê. En sy het door die Engels vir ons afgebring van het was mos 'n groot ding as jy die plaas uit Kaap toe gaan. And she's coming home every end of the month. And she tell us stories about the town center. And then the Westgate Mall is a lot of shops in one place. So we appreciate that. And then to Auntie Ron, taking care of her for a long time. We really appreciate it. I know you have a lot of quarrels, but really you love each other. To Afbob for the service, to VGK, to Piet for a nice word. You know Francie very well, so thank you very much. And then to Endan and Jenna for the last time, the last couple of months, to look after, especially you take her in. That was a dream that she must be there. Thank you very much. And then to Rich, Rowan, and Runiel, she really love you. She really love you. And thank you for the support all the time you give to her. Thank you very much. To everyone I didn't mention, thank you to you. And thank you. God may bless you. And to the last word, I want to thank Auntie Francie. I really want to thank, as I need to thank, especially for the generosity she gives to everyone. And like she say always, for the last 4 years, we talk a lot on the phone every day. En dan sê vir my 'n gunsteling woorde, ek gaan gou iemand uit 'n tydkon uitskiet. Daai was so. Never mind it's a leave form or it's everything, but that was she. Skiet jy uit 'n tydkon uit. And then this morning is the Nissan Cup. It's one of our favorite rugby cups. She always, the Saturday morning start, but I must give her the fixtures of the day of the rugby. Who's playing tonight, I must give what is the results. Until this moment, I can tell you just the one thing. Worcester is leading 10-3 against Stanford. Thank you very much. Ja, so ken ons die Post, né? Ons is nou amper klaar. Ons gaan staan, dan gaan ons ons laaste lied sing. Op die blaadjie, dit is, ons gaan sing Amazing Grace.
sweet a song as say, my fear relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. The Lord hath promised good to me. His word, my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endures. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less day to see God's praise than when we first begun. Je weet, broers en zusters, dat moet nou niet, daar moet nou niet ter aarde bestelling nie, maar het is een verrassingsdienst, so ons gaat blij staan. Ik ga die seën van die Here uitspreek, daarna gaan ons blij staan, terwijl die dodemag speel. Wanneer die dodemag klaar is, dan kan die familie allemaal naar voren komen, die nabije familie, en die voor ons op die platform rondom die kus kom staan. So kom ons ontvang die seën van die Here. So mag dan nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen, totdat Jesus kom. Amen. Dus bly nou staan, terwijl die dodemars gespeel word.
Die familie en die draers kan nou naar voren komen. Je kan maar hier nog gaan staan, die kant. Nou familie, die dood van een geliefde is altijd een hartseer gebeurtenis. Want net om te denken dat daar die bekende stem gaat jij niet meer horen. Nie. Die voetstappen stil geraakt. Daar is een stoel, een zitplek in die huis is leeg. En daarom wil ons hier vanmorgen zeggen dat die Hemelse Vader, die Here het so beskik, dat deur die dood ons geliefde Francina Francis, soos ek vraag noem Francie Flowers, deur die dood van ons af weggeneem is. En dit is 'n groot verlies, iets waar deur ons diep geraak word, maar die Here in sulke oomblikke gee hy self sy troos en sy bemoediging en hy beloof ons dat hy ons smart sal verlig en dat hy ons met sy liefde en sy krag sal bystaan en dat hy met ons verder sal gaan. Want hy is ook die iemand gesê dat ek is die opstanding en ek is die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy dan ook gesterwe. En daarom hoef ons nie te treur soos mense wat nie hoop het nie. Want wanneer 'n mens in die Here ontslaap, is daar altyd oog genoeg hoop. Ik wil ook morgen vir u sê, daar Paulus roep een keer daar in Korintiërs, dan vraag hy hierdie vraag, hy sê, dood, waar is jou angel? En doderyk, waar is jou oorwinning? Want die angel van die dood is uitgetrek toe Jesus aan die kruis sterf, maar ook toe hy triomfantlik daar uit die graf ontwaak. Here het eenmaal gesê dat jy is gemaak uit klei, jy is stof. En jy sal weer tot stof terugkeer. Maar hy sê daar, breek 'n dag aan, wanneer almal wat ontslaap het, so almal wat gesterf het, die stem van die Here sal hoor, wanneer hy kom met basuingeklank, en hulle sal opstaan, hulle sal opgewek word, en almal sal geoordeel word, en dan sal daar 'n oordeel wees. Daarom dank ons die Here weer eens vir 59 gespaarde goeie jare, want ons kan altyd die sleg saam met die goeie vat. En mag jy dan ook vandag weet, dat wanneer u vanmorgen hier afscheid neem, dat die Here saam met u sal agterbly, want diezelfde God, wat die God van Francie is en was, is ook vanmorgen u God. Hy sal u ook dra deur die tyd van beproewing, deur die tyd van rou, deur die tyd van seer. Mag u weet dat u altyd op die Here kan vertrou. So help en versterk en seën die Here ons.
Amen. Ons gaan nou uitbeweeg. Want we sê ons gaan beweeg tot daar by die huis. By die huis gaan die oogskot geplaatst word in die voertuig. Voertuig gaan stadig ry tot by die stopstraat, waar ons achterna sal beweeg. By die stopstraat gaan die oomblik staan en daarvandaan sal die oogskot verder gaan en ons sal dan terugkeer na die saal. Die draags kan maar nader staan.
Dat mag ik nog niet. Didn't know today would be our last, that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. You were always there to catch me when I'd fall in a world. Heroes come and go. Well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Sing hallelujah.
tonight. Didn't know today would be our last. That I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door. And tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. You were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, when a gun just took the only one I know. So I hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight.